Dis tyd vir nog 'n rugby kuier program en ons is bevoorreg om 'n legende saam met ons te hê in hierdie program en dit is die voormalige Springbok en WP vleuel en ook voormalige Springbok afrigter Karel Du Plessis wat by ons aansluit. Karel, wat 'n voorreg om jou te verwelkom en dankie dat jy saam kuier. Ja, dankie Henny. Dit lyk om met julle te wees en ja, saam te kuier en te gesels. Ek sien in na die tydjie saam. Wynie, die prins van vleuels wat by ons aansluit en ek sien uit na lekker kuier saam met Karel en saam met jou. Ek sien uit na hierdie halfuurtjie Henny. Ek is baie bly ons kon Karel in die hande kry dat hy met ons gesels want ek weet hy's 'n groot rugby man wat lief is om rugby te gesels. Karel, ek wil sommer begin daar by die kinderjare. Jy's een van drie Springbok broers, Miguel en Willie. En nou wonder ek maar sommer net, jy weet, daar in Somerset Oos in die kinderjare. Hoe dit gelyk in daai tuin van julle. Daar moes altyd een of ander wedstryd aan die gang gewees het. Hoe onthou jy daai dae? Ja, ek net ook vir jou nou, moenie vergeet van die jonger boetie Jacques wat vir WP en OP gespeel het nie. Ja, weet jy, ons is sommer groot geword, jy weet, met 'n bal in die hand, met sport. En ons het maar net van daai tyd af, weet reg, in die winter meestal rugby gespeel. Is eintlik die enigste sport gewees. So ja, ons het waar jy kon. Jy weet, in die agterplaas of die tuin en die grasperk voor was maar klein gewees, want die area waar ons wou speel is, daar was rotsteine om jou, so jy moet vrugtig wees vir verkeerd land of val, jy weet. Maar dit is seker maar 'n bietjie gehelp in die vlugvoetigheid oefen in daai stadium. Nee, ons het regtig eintlik selfs as kinderjare kan ek onthou dat ons baie saam gespeel. Ons is eintlik aangemoedig om te speel, jy weet, en buite te kom, weet, en aan sport deel te neem. So vir my goeie herinneringe. Ja, want nou weet ek waar kom daai vernuftige aftrap en sy stap vandaan van Karel, maar dis lekker dat al ander tye was van groot word. Jy weet waar kinders gespeel het en dit lekker was om dit op so 'n manier te kon doen ook in die tuin. En ja, kyk, ek nou dadelik aan die liedjie van Ruben Lennox, kinders was nog kinders. Toe ons nog kinders was, jy onthou hom. En dit klink vir my so was dit daar by Karel hulle. En Henny is ek aan Karel se Du Plessis ding. Dan spring al 'n paar prentjies in my kop en jy die een genoem, die prins van vleuels. Maar ek dink aan daai hardloop van hom as hy volspoed was. Hy, jy weet, is 'n tarantale hardloop as hy so kierts reg op en hy trek sy rug so hol. Nou so onthou ek vir Karel as hy op volspoed was en dan daai swing en die aftrappe wat menige ouens in die lug laat gryp het. En die derde ding, daai hoekie op die linker vleuel wat hy sy eie gemaak het, hoe hy daar kon uitkom. Maar die ding wat vir my uitstaan is die glorie jare wat hy in 'n WP try gespeel het en hulle 5 Karibekers in 'n ry gewen het. 1982 tot 86, Karel. Daai moes vir jou 'n hoogtepunt gewees het. En wat spesiaal daarvan moes wees, behalwe die hoogtepunt, is dat jy en jou broer saam dit kon doen. Ja, weet jy, Wynie, eintlik, ek dink die een seisoen spesifiek, in 82, kon ons al drie saam speel. Voor dit het ek 'n tydjie met Willie gespeel, en daarna dan ook 'n paar seisoene met Miguel, jy weet. En Willie het ophou speel, het uitgetree na die 82 seisoen. Ja, so daai was vir my goeie tye, jy weet, ek kan onthou nog in daai spesifieke jaar het ons die Linebacker kompetisie gehad en gewoonlik het die groter bonde die eerste ronde van die kompetisie gemis en daarna gaan hulle uit en speel die tweede ronde teen die wenners van die eerste ronde, maar dit is in die platteland, so jy moet rugby platteland toe neem. En toe speel ons toevallig nou WP teen Noord-Oos-Kaap. Maar dis eintlik my tuisprovinsie waar ek groot geword het as 'n kind in Kraddock. So dis nou vir my dan ook die eerste keer was sou saam speel as drie broers was teen juist die Noord-Oos-Kaap in die Linebacker. So dit nogal die nostalgie daarvan, die sentimentele waarde daarvan ja, vir my nogal beteken baie. Maar dit was my herinneringe van daai tyd as broer saam. Natuurlik die daarna die Karibeker tye wat ons saam gehad het was spesiaal, maar ook, jy weet, ek dink wy nie so half my herinnering was gewees dat ek het in goeie spanne ook gespeel. Jy weet, die Matie span van daardie jare was fenomenaal. Die WP span was 'n goeie groep.
met 'n klomp sterre om jou. So al daai goed vul maar aan en skep jy geleenthede in die platform vir beter ontwikkeling. En ek dink dit het nogal baie so van effek of invloed gehad op my ontwikkeling as speler en as mens, jy weet, en hoe ek myself dan kon uitleef op die veld. Jy weet, dis initieel ek dink amper die matiespan wat is, as ek as 'n baie jong speler begin het, het daardie ervare spelers om jou het baie keer maar weet die pylwerk moes doen en die opveewerk moes doen as jy weet so van foute maak. Maar dit ten minste 'n ou gekryde plek waar jy dalk daai bietjie selfvertroue leer ken het en bereid was om selfstandig met selfvertroue te speel en individueel in 'n span konteks dinge aan te pak, jy weet so ja, weet ek wil nie te lank aangaan hier so nou op tipe van net die een rigting gesels nie, maar ja, goeie herinneringe, maar ja, dit kom uit 'n goeie spanomgewing met goeie kwaliteit mense om jou en spelers wat natuurlik my spel ook gelig het na die volgende vlak toe. Dit wat ek kan onthou daarvan. Karel, jy het nou verwys na 82 toe jy saam gespeel het, maar ek wil gou stil staan by 82, daai finaal teen Noord-Transvaal. En daai skitterende 3 wat jy gedruk het. Jy wen daai finaal met 24-7. Maar ek moet vir jou sê, ek het 'n paar keer na daai 3 gekyk. Daai aftrap, daai een van daai 3 wat uitgestaan het van Karel Du Plessis. Ja, weet jy nie, dis vir my nogal een van my gunsteling met memories uit die game uit as ek moet verwys na wat se tipe geleenthede in 3, want dit gaan oor die geleentheid. Ek meen as jy nou dink, dis eintlik die eerste seisoen, wyn jy sal ook weet in baie jare wat WP toe in die finaal was en die finaal kon wen. En amper sê in my tyd wat ek die rugby geken het en daai dekade voor het was basies ek dink Noord-Transvaal en daai spanne en by geleentheid ander spanne het eintlik die van die ding beheer en oorheers. So daar was vir ons werklik geleentheid, jy weet, en vir my om te sê ou met hier met die stempel afdruk op hierdie wedstryd in daai geleentheid was daar. In die span, jy weet, moes die geleentheid aangryp ook, jy weet, so ek was baie bly vir die geleentheid op die dag, maar ja, ek het vir my baie goeie herinneringe, want jy weet, ek is van net aangespoor gewees, gemotiveerd gewees, en ek daai adrenaline wat in jou pomp, jy weet, met die skare om jou en die ouens wat jou aanmoedig en na hele so van entusiastiese omgewing, jy weet, dit het nogal vir my groot bydraende faktor gewees, jy weet, maar ja, ek het dis een van my gunsteling 3 wat ek as ek moes terugkyk op die loopbaan en sê goed, weet watter onthou jy die beste en watter vir jou 3 is van die goed wat jou so lank bybly. Sal dit daar een wees. Karel, jy het ook so vinnig aangeraak. Maties teen Tikkies. En ek wil vinnig daarby uitkom. Inderwaasties daai jare. Almal praat deesdae van Waasdie rugby, maar as jy terugdink aan in die Inderwaasties waarin jy gespeel het, daar was duisende toeskouers en dit was groot wedstryde. En ek dink jy het by geleentheid gesê jy kan nie onthou dat jy ooit in 'n Matie try teen Tikkies verloor het nie, maar dit moet ook goeie herinneringe wees. Ja, dis baie spesiale herinneringe. Jy weet, ek meen ek selfs in daardie era was die universiteite was baie sterk. Jy weet, Tikkies was fenomenaal in 'n formidabele opposisie en opponent. Koffsies, as ek reg kan onthou, was ook baie sterk. Maar die groot noord-suid so van stryd was maar Maties teen Tikkies. En ja, ek moet sê ons het die Tikkies baie respekteer. Wil natuurlik baie graag wen. So dis 'n geweldige tipe van kompeterende aanslag gewees van beide spanne. Maar in die Tikkie try was daar ook baie groot name gewees, jy weet, Johan Henes, Burger Geldenhuys, om maar net 'n paar te noem, jy weet, wat ook 'n groot geskiedenis en deel van die Tikkie rugby uitmaak, jy weet. So vir Maties was dit altyd 'n groot geleentheid. Die Tikkie Intervarsity en ook natuurlik teen ons bure in die Kaap, die Aikies was 'n groot geleentheid en dan die ander geleentheid wat vir Maties 'n groot een was die klubtoernooi in Durban. Die paas toernooi wat gewoonlik ook vir ons 'n goeie geleentheid was. Karel, ek wil teruggaan na jou Springbok loopbaan as speler. Dit was isolasie tye, so toetse was eintlik so half raar, was nie so volop soos nou nie. Jy kry daai geleentheid in 1982 teen Suid-Amerika en daai wedstryd op Loftus wat julle oortuigend wen en jy druk ook 'n 3 in daai toetsdebuut van jou. So om daai eerste keer 'n Springbok try oor die kop te kon trek, dit moes ook een van daai hoogtepunte wees. Ja, en nie verseker, jy weet, ek dink ons is seker die spelers wat in daardie
era gespeel het, en wat net die professionele era gemis het, was seker nou kon hulle self ongelukkig ag, maar vir my was daar die herinneringe is, en die spelers met wie saam was en in 'n span konteks was regtig by uitstek so van jy weet waar ek kan terugdink en met baie goeie herinneringe aan terugdink. Maar op daai stadium juist, ek dink vandag nog steeds so sou glo, maar op daai stadium en daai tyd van die spel was die Springbok trui was regtig baie werd en vir ons baie belangrik. En het was basis die toppunt van jou loopbaan. En dan word jy gewerk daarin en gestreef daarna. So uiteindelik om die trui oor die kop te trek en deel van 'n toets rugby te wees, of 'n toetsspan te wees, was so ek dink is seker die toppunt gewees van enige rugby speler se paadjie in daardie jare. Daar's verskeie hoogtepunte vir jou gewees wat jou toetse betref, maar ek dink onder andere ook aan 19 as ek reg is 84 die Engelse wat kom toer het in Suid-Afrika, jy speel teen hulle in daai eerste toets in Port Elizabeth. Jy druk ook die eerste 3 in daai toets. So een van daai 3 ook wat ek 'n paar keer na gekyk het en wat 'n mens net so lekker opgewonde gemaak het oor Springbok rugby. Ja, weet jy, Enie, ek dink daai tyd wat ek in gespeel het, was daar min toetse, ongelukkig. So ek sou graag wou op meer stadion of arenas wou speel teen opponente wat natuurlik in verskillende lande meer bekendheid het, jy weet, het dit is uit Engeland of in Nieu-Seeland. So ongelukkig, weet, en die Franse selfs die Hane. Maar gelukkig moes ou in daai tye geleenthede aangryp, jy weet, met die wete dat die toetse is min, die geleenthede gaan min wees of is of was min. Ja, ek moet sê so vir my daai die Engelse toerspan op in daardie jaar was vir my so 'n bietjie onder druk. Hulle is nie dink nie so bekend wees as seker die sterkste Engelse toerspan nie. Maar ag nee, die Springbokke, ons moes as 'n span bymekaar kom, vinnige eenheid vorm. In daardie jare was die tuisspan nie veronderstelling voor die donderdag bymekaar te kom nie. Anderswoorde, jy kon nie saamtrek voor die donderdag van die Saterdag se toets nie. So jy het basies 2 dae gehad as 'n span om saam te beweeg en jouself as 'n span te vestig en saam te oefen. Ek dink ons het probeer so 'n dag bysit en miskien die Woensdag het ons mekaar gekom met Dr. Moss wat 'n vergunning gekry het van SA Rugby. Ja, so ons was baie druk gewees as 'n span in daai konteks. Jy weet, in terme van samespel, samehorigheid, saam leef. En die toerspanne het gewoonlik die voordeel gehad. Jy weet, hulle toer, hulle speel teen provinsiale spanne, so hulle kan baie vinniger hegte eenheid se span wees en vorm, weet. Maar ek onthou daai toets baie goed. Ek dink ons het die Engelse baie vinnig op die agtervoet gekry en toe veel redelik pyn gegee op die dag, as ek reg kan onthou. En kort daarna het nog een van ons groot sterre van daardie era, Danny Gerber, het toe, ek dink 3-3 gedruk in Engeland. Wel 'n spark, jy weet, so ja, ons het hulle redelik sout in die wonde gevryf. Julle praat so lekker oor die Springbok rugby en is lekker om daarna te luister, maar ek wil weer so 'n bietjie teruggaan na my ou gunsteling kompetisie, die Karibeker, Karel. En ons het gepraat van jou glorie jare 82 tot 86, maar toe in 1987, toe besluit jy gaan nou na Transvaal toe, in die ou Transvaal speel. Jy het die berg verruil vir Gauteng, en toe is jy in 88 en 89 weer terug vir die Stormers. Nou, dink ek, baie mense sal wonder, wat het gebeur, of wat het jou laat besluit om daai 1 jaar vir Transvaal te gaan speel? Wou jy 'n bietjie kom voel rugby in Gauteng? Okay. Ek dink eintlik wat gebeur het is, jy weet, na universiteit en na weermag, weet mens ou begin met 'n loopbaan. En dit is my hoofmotivering ongelukkig op daai stadium, en vir my was dit baie moeilik emosioneel. Daar was 'n weet daai sentiment wat daar was en waar ek groot geword het, met rugby geleer en gespeel het al die jare. Dit was baie moeilik, weet, so ek verstaan die ondersteuners wat daai ding, maar dis iets wat nie vir hulle verklaar kan word nie, maar
ek moes 'n keuse maak en eintlik was daar geleentheid in Johannesburg gewees, jy weet, en ek moes daarvoor gaan. En in daardie selfde jaar in Johannesburg kom daar 'n geleentheid vir 'n manne wat 'n aksiebank in Kaapstad begin. En ek kon toe deel van daai span wees om terug te kom in 'n aksiebank wese begin te maak om 'n voet in die deur te kry, jy weet. En dis om ek weer terug kon wees in die Kaap en te misse my rugby hierso afsluit, jy weet, of in by WP. Karel, terug na jou posisie as afrigter van die Springbokke in 1997. Jy begin as afrigter teen Tonga, daarna 3 toetse teen die Britse en die Ierse Leeus, jy wen daai derde toets en 2 wedstryde elk teen Australië en teen Nieu-Seeland. En 2 daarvan wegwedstryde. Nou vir enige afrigter is dit so 'n bietjie van 'n ek wil amper sê 'n afrigter leeukuil waarin jy gestap het in 97. As jy mens kyk na wat vir jou voorgelê het. So dit moes vir jou 'n geweldige uitdaging gewees het as afrigter in so 'n posisie. Ja, en jy weet jy beslis, jy weet, en ek het ook al daaraan gedink by tye of teruggedink daaraan, jy weet, dit noodgedwonge kan 'n mens nie ignoreer nie, jy weet jy gaan terug van jy werk druk goed en jy dink daaroor en wat kon en sou anders wees en sovoorts, maar ongeag dit, jy weet, dis nie vir my geleentheid om in retrospek nou terug te gaan en probeer goed regverdig nie, maar Dit is net as ek daaraan dink, jy weet, as ons net 'n skopper wat ek die raad was gehad het, het ons die reeks teen Leeus gewen, jy weet. En ek weet byvoorbeeld die toets teen die All Blacks op Ellis Park was dit ook werklik so van op die nippertjie, jy weet, wat kan onthou Percy Montgomery deurgeglip het daar en hy het net nie die aangee weggekry nie, maar hoe dit ook al sê, jy weet, daai geleenthede is basies wat 'n wen of verloor is as 'n skop ter sprake is. Dis net jammer daarvoor. Jy weet, maar ek dink op daai staan die span begin goed vorm, begin goed vestig. Daar was 'n bietjie vernuwing, daar was 'n bietjie ongemak en die ouens begin stelselmatig selfvertroue kry. Die een wedstryd wat ek dink ons teëgestel was in Australië, die wegwedstryd in Brisbane. Jy weet, ons het nie 'n goeie dag gehad daar nie, maar in elk geval. Maar natuurlik nou daarna met die terugkom en die wedstryd op Loftus, jy weet, wat ons teen Australië oortuigend geklop het. Jy weet, so ag, dit was my tekens, jy weet, dat die ou sê goed, dit was 'n span wat besig was om te vestig en die vernuwing was daar. Die spelers begin mekaar leer ken, vertroue kry en so voort. Jy weet, so dis nogal lekker spyt dat ons nie kon net daai seisoen klaar maak met daai groep nie. Jy weet, dis baie jammer vir my om dat ons dit moes baie nie moes afsluit of ten minste moes ek so van die pad vat en die span kon voortgaan, jy weet, maar ja, dis baie keer dit werk met die afrigting. Jy weet, jy is nie altyd verseker van jou paadjie nie en met daarmee ook so van gemaklik wees. Mens ken kry spelers en hulle word afrigters en dan is hulle ook uitstekende rugby kenners en alles so in een pakkie wat ons ook by Karel kry. Ja, en dit is wel lekker. Soveel legendes in rugby en sterspelers. Spelers wat eintlik in die amateur tyd gespeel het soos Karel, wat ek altyd wonder, Henie, hoe sou hierdie spelers gewees het as hulle in die professionele era gespeel het. Ou soos Karel, Dani Gerber het ons van gepraat. Sterre wat eintlik op natuurlike talent gespeel het. Nou word 'n speler so goed toegerus in die professionele era, Karel, met video sessies en gimnasiumwerk en fiksheid en alles wat daarmee saamgaan. En 'n speler soos jy, sou jy graag in die professionele era wou gespeel het? Wyn nie, ek sou graag. Ag, ek dink dis natuurlik omdat die spelers vandag is soveel beter toegerus ook. Hulle kondisionering is goed. Hulle kan baie meer tyd en aandag gee aan verskillende aspekte van die spel wat belangrik is, weet op en van die velde en so voorts. En daar's in daai opsig minder aandag afleiers. Jy kan baie meer gefokus wees, weet so ek sou dit graag wat doen alles vir 'n paar seisoene om te sê goed, jy kan die professionele spel in sy volheid beleef en sy die era van professionele rugby regtig ten volle benut en geniet en beleef, weet so dit sou vir my belangrik gewees het en ek sou graag in daai omstandighede van hierdie tye wou deelneem en speel, maar dan moet ek by sê, jy weet
die era waar ons was, waar daar baie meer emosionele goed en sentimentele goed rondom loyaliteit en vriendskappe. En ek weet nie of dit vandag nog gebeur nie. Ek glo dat as spesifiek juist mense, spelers en persoonlikhede wat tyd daarvoor maak. Maar ek so graag wou dink, jy weet, dat die mens nog steeds daai maats vir jy maak, kan sien as langtermyn vriende, weet, en respect vir dit hê. Ek meen, ek het, selfs vandag, is van my vriende wat nooit my, saam met my in die span gespeel het nie. Weet, hulle het vir die Cheetahs of die Vrystaat gespeel, hulle het vir die Bulle gespeel, hulle het vir die Transvaal gespeel, weet, en vir die Sharks. Maar, nie allemaal nie, maar die geleenthede daarvan, wat jy met die ouens in contact kom, in contact bly, jy weet, en is net op een ander vlak gewees vir my. En ek hou daar ook vast. Weet, dit is vir my een goeie herinnering van die spa en die tyd wat ons gespeel het. So, ja, so ek gin die manne van vandag. Jy weet, ek so graag in die era wou speel, omdat het regtig so effectief is en effectief bedryf word op die veld. Maar daar is my baie goeie tye gewees wat ek ervaar het en gehad het met 'n klomp lekker spanmaats en 'n klomp lekker vriende wat tot vandag nog deel van my lewe is. Karel, ek wil kom by jou persoonlike lewe ook. 2019 was vir jou 'n moeilike jaar gewees. Kanker wat by jou gediagnoseer is, 3 operasies. Ja. Maar soos ons jou ken, Karel Du Plessis wat positief ook oor daai hekkie kom en ook dit op 'n positiewe manier hanteer. Ja, en jy weet jy, dis een moeilike jaar vir myself, maar ook natuurlijk vir die mense naby en my familie en goeie vriende. So ek het hulle ondersteuning baie, baie waardeer en eindelijk allemaal daar buiten wat soveel ondersteuning aangebied het en so vinnig en self tot vandag toe navraag doen oor my welstand en welsyn, jy weet. Baie waardering daarvoor, jy weet. Maar uiteindelik is my redder en my hulp is maar die Here, jy weet. So ek het werklik vir hom verootmoedig en hy het my roep gehoor, jy weet. En dis my interessant hoe ek die laaste tydjie in 'n wandel met hom. Dis 'n ding wat dis eintlik 'n wonderwerk in werking. As ek het so kan stel, so my wandel met hom, weet jy ou, jouself en jou verhouding met hom beter leer ken en die Here wie hy is beter leer ken, jy weet so, en dis nie emosionele goed nie, dis nie goed wat mens, weet, dis nie kerkspelerij nie, dis goed werkelijk wat oor jou pad kom wat jy moet op ander manier hanteer en op ander grondslag so van aanpak, jy weet, en ek dink nie, ek weet nie of ek het sou doen of sou kon regtig effektief hanteer en afrond sonder Jesus in my lewe nie. Jy weet, dis my kernboodskap. Ek staan op daai rots en is 'n geloofspad wat ek stap met hom en ek vertrou, jy weet, dat in die wandel wat ek het met die Here sal hy net vir my nog meer dinge wys en leer, maar ek sien uit na elke dag maar saam met hom. Baie, baie waar woorde. Karel, ons moet afsluit, maar ook lekker vir jou om te kan sien, dat hierdie legende eintlik so al voortgesit word met Jean-Luc, jou seun, wat super rugby reeds speel, en ook sy neef, Dan, wat betrokke is. So, die Plessis traditie wat op daai manier eintlik voortgaan op die rugbyveld. Ja, weet jy, Wynie, ek is eintlik baie dankbaar vir dit, want mens word seker maar geseën daarmee, weet, ek het nooit enige van die seuns gedruk in 'n rigting nie, en weet, dis iets wat ontwikkel, is 'n liefde vir sport en die spel, en maak hulle keuse vir 'n spesifieke sportkode, wat nou in die geval rugby was. Maar ja, ek is bly vir hom, weet, dat hy kry 'n goeie geleentheid nou, weet, en ek dink, weet, dis geleentheid vir hom in sy spel, en ook is mens wees, weet, dis 'n nuwe geleentheid. Hy is gelukkig by die WP en hy gaan met baie goeie verhoudinge weg hierso. Maar ek is opgewonde saam met hom vir wat voorlê in hierdie nuwe hoofstuk wat hy moet skryf vir homself en sy rugby. Jy weet, ek dink dit gaan vir hom van groot waarde wees in spelkontekst, maar ook natuurlik van die veld af in sy groei as mens. Karel, wat 'n voorreg om in hierdie program saam met jou te kon kuier. Baie dankie dat ons agter die skerms met jou kon wees en sommer net lekker gemaklik oor die mens Karel kon gesels. Dit was 'n voorreg. Dankie dat jy saam gekuier het en ons wens jou net die mooiste toe ook vir die toekoms.
Dankie Henny, dankie Wynie, was altyd altyd goed om julle te gesels en dankie vir die tyd wat ons kon saam spandeer. Lekker dag vir julle. Wynie, wat 'n voorreg was dit om hierdie program saam met Karel te kon doen. Wat 'n lekker kuier Henny. Jo, ek het dit nou baie geniet en Karel kan nou daai wat hy in die professionele era sal sou kon speel dalk nou beleef met sy seun Jacques Luke. So dis lekker John Luke en as 'n rugby speler Karel het jy diep spore getrap, maar as 'n mens het jy nog dieper spore in ander mense getrap. Baie gedankie ouma, dit was nou lekker om saam met jou te kuier. Mooi loop. Dankie Wynie, dankie Henny, lekker dag vir julle. En van ons almal, tot ons weer gaan lekker saamgesels in ons volgende rugby kuierprogram, wens ons jou net die mooiste toe en groete.